Ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus Christus. In hierdie week gedenk ons gelofte dag hier in Suid-Afrika. En dit is vir my vanoggend baie spesiaal om hierdie program vanoggend hier op te neem, hier op die plaas waar ons woon. En weet jy, ek en die kamera vrou het dit anders beplan. Hier is 'n boom net 'n eentjie van hier af waar die sonstrale hierdie tyd van die oggend so mooi daar deurskyn. Maar toe ons vanoggend opstaan, toe is die hele wêreld toe onder die mis en ek en sy het gesels oor hoe die voortrekkers moes gevoel het toe hulle daardie oggend opstaan en die wêreld rondom hulle is toe onder die mis en hulle weet nie waar hulle vyand in hierdie mistigheid is nie. Dit is vir my baie spesiaal om die program hier by die ou Mirasie op ons plaas op te neem. Hier aan die oorkant reg voor my kyk ek na my eie huis waar ek vandag, ek en my gesin vandag woon. Maar 130 jaar terug, bietjie meer as 130 jaar terug, het my man se oupa Grootjie vanuit die Vrystaat uit na hierdie area toe gekom. En in geloof het hy ook hierdie stuk grond kom koop. As 'n jong man het hy willeperde aangekoop, jong perde, en hy het hulle ingebreek en mak gemaak en hulle verkoop en daardeur geld bymekaar gemaak om hierdie grond te koop. En vandag woon ons 5 geslagte later nog steeds hier. En is dit nie wonderlik om te beleef dat ten spyte van al die krisisse wat in sy lewe ook was nie, is ons vandag nog steeds hier. En so wil ek jou uitnooi om in hierdie week ook te reflekteer oor waar sou ons gewees het as dit nie vir die geloofsdade was van 16 Desember 1838 van die voortrekkers nie. Hoe hulle in daardie oomblik die Here aangegryp het omdat hulle geen ander opsie meer gehad het nie en hoe die Here vir hulle 'n wonderwerk bewerkstellig het. En daarom kom vanoggend se skrifgedeelte dan uit die woord van die Here uit Markus 5, uit die verhaal van die dogtertjie van Jairus, die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het. Ek lees vir julle van vers 21 af. En toe Jesus weer in die skei oorgevaar het na die ander kant, het 'n groot menigte by hom vergader en hy was by die see. En daar kom een van die owerstes van die sinagoge met die naam van Jairus. En toe hy hom sien, val hy aan sy voete neer en hy smeek hom dringend en sê, my dogter is op haar uiterste, kom lê haar die hande op, sodat sy gesond kan word en sy sal lewe. En hy het saam met hom gegaan, en 'n groot menigte het hom gevolg en hom verdring. En 'n sekere vrou, wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, en veel onder baie geneesheere gelei het, en al haar besittings uitgegee het, sonder om enige baat te vind, maar eerder erger geword het, het van Jesus gehoor, en onder die skare van agter gekom en aan sy kleed geraak, want sy het gesê, as ek maar net sy klere kon aanraak, sal ek gesond word. En dadelik het die fontein van haar bloed opgedroog, en sy het aan haar liggaam bemerk, dat sy van haar kwaal genees was. En dadelik toe Jesus in homself die krag gewaar geword het, wat hom van hom uitgegaan het, draai hy hom om onder die skare en sê, wie het aan my klere geraak? En sy disippels antwoord om, u sien dat die skare u verdring en u sê, wie het my aangeraak? Toe kyk hy rond om haar te sien wat dit gedoen het. En die vrou wat gevrees en gebeef het, omdat sy wis wat gebeur het, kom toe en val voor hom neer en vertel vir hom die hele waarheid. En hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede en wees van jou kwaal genees. En terwyl hy nog spreek, kom daar mense van die owerste van die sinagoge se huis en sê, u dogter is dood, waarom val u die meester nog lastig? Maar dadelik toe Jesus die woord hoor wat gespreek is, sê hy vir die owerste van die sinagoge, moenie vrees nie, glo net. En hy het niemand toegelaat om saam met hom te gaan nie, behalwe Petrus en Jakobus en Johannes, die broer van Jakobus. En hy kom in die huis van die owerste van die sinagoge en sien 'n rumoer, mense wat baie ween en huil. En toe hy binne gaan, sê hy vir hulle, waarom gaan julle so tekere en ween julle? Die kind is nie dood nie, maar slaap. En hulle het hom uitgelag, maar hy het almal uitgedryf en die vader van die kind saamgeneem en die moeder en die wat by hom was en ingegaan waar die kind lê. Toe gryp hy die hand van die kind en sê vir haar, Talita Kumi, wat as dit vertaal sou word, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. En die dogtertjie het dadelik opgestaan en begin rondloop, want sy was 12 jaar oud en hulle was uitermate verbaas. In hierdie verhaal sien ons dat hier twee partye
teenwoordig is, die vrou wat aan bloedvloeiing ly, en dan ook Jairus, die owerste van die sinagoge. Jairus as die owerste van die sinagoge moes in lyn gewees het met die Joodse wetgewing om as 'n owerste van die sinagoge op te tree. Hy het die reg gehad om te verwag dat die Here Jesus hom sou kom help, dat die Here Jesus vir hom 'n wonderwerk sou doen. En het is wonderlik om te beleef hoe die teenwoordigheid van die Here Jesus, hoe die aanraking van die Here Jesus hierdie dogtertjie uit die doodheid opwek. Want in hierdie verhaal is daar elke keer 'n oomblik waar hierdie persone wat in nood is in die teenwoordigheid van die Here inkom. Is daar 'n oomblik waar die krag van die Here Jesus vloei in daardie oomblik. En daardie dogtertjie word opgewek uit die doodheid omdat haar pa kies om 'n keuse te maak. Haar pa Jairus het gekies om nie aan die tradisies van die sinagoge, van die Joodse geloof vas te hou nie, want ons weet die Jode het Jesus nog nie as die Messias aanvaar nie. Hy kies om by dit verby te gaan. Hy kies om by sy tradisie verby te gaan en hy kies om hom te verneder voor die Here en om te smeek om sy kind aan te raak. En die resultaat is lewe en lewe vir hierdie oorvloed vir hierdie dogtertjie. En dit is interessant dat sy 12 jaar oud was toe hierdie ding gebeur het. En weet u, 12 jaar terug toe sy gebore is, het hierdie vrou wat die ander party in hierdie verhaal is, het haar probleem begin. Want die woord van die Here sê vir ons, 12 jaar terug het sy begin om aan hierdie kwaal van bloedvloeiing te ly. En hierdie getal van 12 verteenwoordig dit waarmee die Here werk. Hy het 12 disippels gehad. Hy het die 12 stamme van Israel gehad en so kan ons aangaan en ons kan gaan kyk na baie 12's in die Bybel. Hierdie vrou verteenwoordig die groep mense wat eintlik nie veronderstel was om die genade van die Here te ontvang nie. Terwyl Jairus en sy dogtertjie en sy nageslag die groep mense is wat veronderstel is om die genade van die Here te kan ontvang. Hierdie vrou was heeltemal uit lyn uit met die wetgewing van die Jode. Want Levitikus 15 leer vir ons dat 'n vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, is as onrein geag. Sy mag nie tussen die volk ingekom het nie. Sy moes glad nie kontak gemaak het met enige iemand nie. En dan as sy daarvan genees sou word, moes sy nog vir 7 dae daarna eenkant gebly het. En selfs dan daarna moes sy eers na die tempel toe gegaan het en sy moes gaan offer het. Sy moes met ander woorde 'n klomp regulasies nagekom het. En hier is sy. Sy het niks daarvan nagekom nie. Sy mag nie tussen die skare wees nie. En dit is waarom sy skrik en sy vrees toe die Here Jesus haar aanspreek. Want sy het heel waarskynlik gedink, die Here Jesus wat as 'n rabbi onder die Jode gereken was, die Here Jesus gaan haar aanspreek omdat sy die Levitikus wette nie nagekom het nie en hy geweet het wat gebeur het. Maar sy kom en om by die Here Jesus uit te kom uit hierdie posisie waarin sy is, waar sy dit eintlik nie verdien nie, moet sy haarself verneder. Sy moet op die grond gaan, sy moet op haar maag gaan en al wat sy kan kontak maak met die Here is met die soem van sy kleed. In teenstelling met Jairus wat met vrymoedigheid voor die Here, voor die hele volk kon kom as die owerste van die sinagoge en voor die hele volk kom sê, Here kom help my kind. Moet hierdie vrou op 'n skelle manier kom. Sy moet haarself verneder en op haar maag gaan om net die soem van die Here se kleed aan te raak. Maar hierdie soem van die Here se kleed het 'n baie spesiale betekenis in die woord van die Here. Daar's 'n baie spesifieke rede waarom hierdie krag van die soem van die Here Jesus se kleed af vanuit vloei. Want in Eksodus 28 lees ons hoe die Here gekom het en hoe hy spesifieke regulasies vir Moses gegee het waarvolgens die heilige klere van die priester gemaak moes word.
En om al hierdie regulasies rondom hierdie klere te verstaan, moet ons Exodus 28 gaan lees saam met Hebreërs 5 en Hebreërs 7. Hebreërs 5 en Hebreërs 7 verduidelik vir ons dat Jesus ons hoëpriester is. Dat Jesus die, as ek die Engelse woord kan gebruik, die ultimate hoëpriester is. Wanneer hy sterf aan die kruis en die voorhangsel skeer, dan gaan hy met sy eie bloed wat gestort is, in die allerheiligste in voor die Heere God, in die hemele in, en daar bring hy vir ons vir ewig die bloedoffer vir ons sonde. So het die priester vanaf Exodus 28 een keer 'n jaar ingegaan in die allerheiligste met die offerbloed van die lam. Ek gaan nie in die detail gaan van al sy klere nie. Elke liewe kledingstuk wat in elke voorwerpie wat in Exodus 28 verduidelik word, het baie spesifieke geestelike betekenis wat vooruitgedui het op Jesus as die hoëpriester wat sou kom, wat reeds gefunksioneer het in die vorm van die hoëpriester van Melchisedek. Maar ons sien dan in Exodus 28 aan die soem van die priesterse kleed. Daardie soem was dubbel gewerk. Dit was linne wat dubbel gewee was, sodat dit die gewig kon dra. En aan daardie soem het 'n granaatjie en 'n goue klokkie, 'n granaatjie en 'n goue klokkie gehang reg rondom die soem. Aan weerskante, voor en agter. Die granaatjie stel die sonde van die mensdom voor. Die granaat stel voor die vrug wat in die tuin van Eden deur Adam en Eva geëet is, wat die sonde in die mens se lewe ingebring het. En die klokkie stel voor die evangelie, die goeie nuus wat verkondig sal word. Die klokke wat gaan lui om te sê, daar is verlossing vir ons sonde. So een keer 'n jaar wanneer die priester dan in die allerheiligste sou ingegaan het, sou dit net hy alleen gewees het wat ingegaan het. En rondom die tent van samekoms sou die ander priesters gestaan het. Hulle sou geluister het na die klank van die klokkie. En Exodus 28 sê vir ons, as die klank sou stil geword het, sou hulle geweet het, die priester is dood. Maar hulle sou ook gehoor het, wanneer die klokkie beweeg, was daar beweging in die allerheiligste. Want jy sien, wanneer die priester dan in die allerheiligste ingegaan het, het hy met die sonde van die hele volk, met die offerbloed van die lam ingegaan en hy het op die versoendeksel gaan neersit, om versoening te doen vir daardie sondes. En hy sou net kon beweeg van plek na plek, van die tafel na die toonbrode, na die reekofferaltaar toe, tot voor die voorhangsel. En hy sou net kon beweeg, soos met die wolkolom en die vuurkolom, wanneer die Here hom 'n opdrag gee om vorentoe te gaan. En buitekant sou die priesters gehoor het, daar gaan hy nou, daar beweeg hy nou. Hulle sou gehoor het, daar is die klokkie nou in die allerheiligste. En buitekant die omheining van die tabernakel het die hele volk daardie dag op die groot versoensdag in Engels the Great Day of Atonement gestaan en almal het gekyk van buitekant af na hierdie priesters en hulle sou uit hulle optrede sien is daar vergifnis vir ons sondes. En dit was die betekenis van die soem van die kleed van die hoëpriester. En hier is die Here Jesus. Hy is die mensdom se ultimate hoëpriester. En hierdie vrou kom en sy raak aan die soem van die kleed van die hoëpriester in haar absolute desperaatheid. Kom sy in haar sonde, in haar onreinheid, in haar posisie van plek as mens wat vol sonde is, wat nie die genade van die Here verdien nie. En sy raak aan die soem, sy raak aan die evangelie, die klokkie wat die evangelie voorstel. En in daardie oomblik kom die krag van die Here, en die krag van die Here, die salwing van die Heilige Gees wat op hom gerus het, vandat hy gedoop is in die Jordaanrivier, toe die Heilige Gees soos 'n duif op hom neergedaal het. Daardie krag van genesing, daardie wonderwerkende krag, vloei deur die Here binne in haar in, sodat binne in 'n oomblik word sy aangeraak.
En sy word genees. Vir 12 jaar lang het sy haar eie planne gemaak. Vir 12 jaar lang het sy haar geld gespandeer. Het sy alles in haar vermoë gedoen om te genees. Want sy het op haar eie kragte staat gemaak. Op die krag van mense, op die kennis van mense. En die Here kom en die krag van die Here God, wat deur die Here Jesus vloei, verander haar probleem in 'n oomblik. Dit bring vir haar in 'n oomblik verlossing en genesing. En so was gelofte dag ook. 16 Desember 1838. In daardie oomblik was die voortrekkers ook desperaat. Dit was vir hulle ook 'n oomblik waar hulle nie meer geweet het wat om te doen nie, waar hulle nodig gehad het om die soem van die kleed van die Here God aan te raak. Hulle die Here God aangegryp. Hulle is vir ons 'n voorbeeld. Hulle is vir ons 'n getuienis van wat die kinders van die Here doen in oomblikke van benoudheid, dat hulle in die teenwoordigheid van die Here ingegaan het, en in daardie oomblik, toe die teenwoordigheid van die Here oor daardie plek kom, oor bloedrivier kom, toe kom daar verlossing tussen lig en duisternis, soos wat die lig en die son nou ook hier deurbreek, waar ek nou staan, kom daar verlossing en lig vir die kinders van die Here. U sien, dis so belangrik dat die priesters in geloof moes bly staan om die regte ding te doen. As ons Joshua 3 gaan lees, wanneer die volk van die Here na 40 jaar in die woestyn deur die Jordaanrivier moes trek, kom die Here en hy gee 'n opdrag dat die priesters daar dieselfde ark wat in die allerheiligste gestaan het, waar hierdie hoëpriester een keer 'n jaar op die Great Day of Atonement op die groot versoensdag ingegaan het in die teenwoordigheid van die Here. Die Here sê gaan haal die ark daar uit, sit dit op die priesters se skouers en dan moet die priesters gaan in geloof, moet hulle voete in die water sit. En net vir interessantheid, die hoëpriester het kaalvoet een keer 'n jaar ingegaan in die allerheiligste, want net soos Moses by die brandende bos het die Here vir hom gesê, julle staan op heilige grond. En hierdie priesters in Joshua 3 gaan met die ark op hulle skouers en in hierdie bruisende Jordaanrivier gaan staan hulle in die rivier in. En in daardie oomblik staan hulle in die gap vir die hele volk wat agter hulle is. En die Here kom en hy stop die water van die Jordaanrivier. Dit vorm 'n wal. En daar bly die priester staan vir die hele dag, terwyl die volk wat oor die 2 miljoen mense was, by hulle verby moes trek. Een en soos wat daardie mense by hulle verby moes trek, moes die volk na hulle gekyk het en gesien het. Ja, die priesters bly nog staan. Hulle het nie geloof verloor nie. Hulle bly staan. Die teenwoordigheid van die Here is nog daar. En so moet ons ook soos die priesters in geloof bly staan. Ons moet nie wankel nie, ons moet in geloof bly staan, sodat ons hele geestelike volk, ons familie, ons landse mense by ons kan verby beweeg in die teenwoordigheid van die Here, waar die Here hulle kan aanraak. Net soos wat ons voorvaders gedoen het. Meer as 180 jaar terug, toe hulle by Bloedrivier in geloof bly staan het, toe die son daardie oggend opkom, en hulle sien, en die mis trek weg, en hulle sien die oormag van die vyand, moes hulle soos die priesters in die Jordaanrivier in geloof bly staan het. So moet ek en jy vandag nog in geloof bly staan. Hier op hierdie plaas waar ons woon, is soveel merkers van geloof. Hierdie mirasie is 'n merker van geloof, dat hier iemand was, 5 geslagte voor ons, wat die geloof gehad het om te kies om hier te kom bly en 'n lewe hier te maak. En so moet ons in daardie voorbeeld van ons voorvaders bly. En ons het ook soms sulke soemgryp oomblikke, soos die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het. En vandag wil ek jou aanmoedig, gryp die Here aan. Doen moeite om in sy teenwoordigheid te kom, want in die teenwoordigheid van die Here is daar krag, daar's verlossing, daar's opstanding uit die dode,
Daar is dalk iemand in jouw familie wat je sê, Here, hij is geestelijk dood, hij of sy. Hulle sal nooit bij u uitkom nie. Maar als die Here ja, Jairus' dochterkie uit die doodheid kon opwek, kan die Here mensen uit de geestelijke doodheid opwek. Maar ons moet in geloof staan. Ons moet die soem van die Here aangryp. En ons is eindelijk in nog een beter positie als daar die vrou. Want die dag toe die Here Jesus sterf aan die kruis, toe skeer die voorhangsel. En nou kan ons met vrymoedigheid ingaan naar die Here. Ek kan met vrymoedigheid op hierdie plaas woon, 24 ure dag, 7 dae week, in die teenwoordigheid van die Here. Want die voorhangsel het geskeer als gevolg van die volmaakte offer wat die Here Jesus Christus vir my en vir jou gebring het. Ek moedig julle aan, moenie die Here laat los nie, bly in geloof, bly in sy teenwoordigheid en vertrou die Here. Wonderwerke het nie 180 jaar terug, bietjie meer as 180 jaar terug, in ons volk, in Suid-Afrika, se mense se lewens opgehou nie. Wonderwerke gebeur nog steeds elke dag, niks is vir die Here onmoontlik nie. Ek nooi jou uit om na die rest van die program saam met ons verder te geniet. Want in die rest van die program kuier ons in hierdie program, hierdie week, in hierdie area waar die boere besig is om te plant. En ons is so geseend, ons is so dankbaar. Dis 'n nat December. Ons loof en prys die Here God van hemel en aarde, want hy voorsien nog steeds en hy doen nog steeds vir ons wonderwerke. Ek eer die Here en ek bid dat dit is wat jy sal beleef in hierdie December maand in die naam van ons koning Jesus Christus, die Seun van God. Amen en amen. Wat beteken gelofte dag vir my? Ek sit hier langs die lande en is 'n paniekie naby en die para sit 'n oorverdowende juig en lof, loof, aksie aan die gang. En die voeltjies en die diertjies in die veld is kort op hulle hake. Excuse, hulle loof en hulle prys. En dan kan ek ook mos nou nie anders as op te loof en te prys oor al die gawes en die seëninge wat nou so mildelik oor ons uitgestort word nie. En as ek al hierdie goeder sien, ervaar, besef, en my Vader daarvoor dankbaar is, hoe kan ek dan nou anderste, as om net dood eenvoudig die gelofte wat gemaakt is teenoor my Vader, na te kom uit dankbaarheid vir wat hy daardie dag ook vir my voorsate beteken het, al was ek self nie daar nie. Maar dit is dankbaarheid om dankie te sê. So, daar is nie eers een twyfeling of een verwondering nie. Dit is net klaar. Ek moet gelofte dag vier, soos wat die gelofte gedoen is teenoor die Vader van my voorvaders, en my Vader in die hemel. En dit is hoe ek gelofte dag vir myself sien. Gelofte dag. Vir my is dit belangrik, want hierdie dag staan ons as Suid-Afrikaanse volk saam. Ons kan sien dat ons en ons voorouers dieselfde God dien en steeds sal dien. Die swaar tye in Suid-Afrika is net 'n bevestiging dat ons weer by ons God moet uitkom waarvan ons vergeet het. Gelofte dag is ook 'n bevestiging dat God onmoontlike situasies kan omdraai tot beter situasies. Naand Mila, ek dink dis belangrik dat ons gelofte diens hou en dat ons daai gelofte nakom wat ons voorouers gedoen het. Ons hemelse Vader sê, ek is die jaloerse God. Alle eer en alle lof kom my toe en ons moet getuig van dit wat hy vir ons gedoen het. As ons begin stil bly, sal die berge uitroep, maar die Here se naam sal groot gemaak word. Ons moet dit nakom.
want ons is kinders van God en hy seën ons. Hy het ons daai tyd geseën en hy seën ons tot vandag toe nog. Ons moet ons beloftes nakom, ons beloftes wat ons aan hom gemaak het. En ons moet ons kinders vertel van die wonders wat plaasvind. Hulle moet dit sien, hulle moet dit hoor. Dis hoekom ek dink, dis belangrik dat ons geloftes aan die Here moet nakom. Wat ek leer uit gelofte dag en wat dit vir my beteken is dat enige iemand wat 'n kind van die Here is, wat tot die Here, die God van Abraham, Isak en Jakob bid, die Here hoor 'n mens. In jou benoudheid hoor hy jou en hy help jou. Soos daar staan in Psalm 50 vanaf vers 15. Roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy sal my eer. Dit kan ons sien uit die voortrekkers wat met hulle gebeur het. In hulle dag van benoudheid het hulle die Here aangeroep en hy het hulle verhoor en hy het hulle gehelp. En soveel keer in my eie lewe waar 'n mens siek was in die boerdery, wat jy tot die Here roep, dan hoor hy jou en hy help jou. Maar dan moet jy hom eer. En dan net daar bo staan, bo vers 15, Psalm 50 vers 14 staan, lof is die offer wat jy aan God moet bring. En dan betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. So dit is baie belangrik. En dan 'n stuk wat altyd vir my ook daar van toepassing is, is in 2 Petrus 3 vers 8. Is een ding moet julle nie vergeet nie, geliefdes. Vir die Here is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. So as 'n mens dit wil vat, dan het bloedrivier vir die Here gister plaasgevind. En die gelofte is gister afgelê deur die voortrekkers. En dit is vir my ook nogal wild dat 'n mens, as 'n mens so daaraan dink.